Goeiemôre almal. Vanmôre praat ons bietjie oor hoe ons moet disippels maak hier op aarde of maak disippels. En in Matteus 28 vers 19 staan daar: "Gaan dan heen in die hele wêreld in en maak disippels, doop hulle dan in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees." En ons het nodig as Christene om hierop te fokus, om disippels te maak. Matteus 4 vers 19 sê dan ook, ons moet vissers van mense word. En so maklik is ons besig met allerlei ander goeders en ons kom nie by dit uit nie. Maar ons word eers geroep om mense tot by Jesus te bring, om mense na Jesus te lei, om hulle wedergebore te kry. Dan daarvan af het ons nodig om disippels te maak, hulle op te groei in volwassenheid en uiteindelik in te stuur in hierdie wêreld om 'n verskil te maak. My vraag is vandag, as jy in u net kyk, hoeveel visse is daar wat u gevang het? As Jesus sê ons moet vissers van mense word, kan ons mense bring tot in 'n verhouding met Christus waar hulle inkeer of bekeer na Christus toe. Hulle ou lewe aflê en 'n nuwe lewe in Christus opneem om wedergebore te word en dan hulle te groei as disippels. En dis my gebed ook vandag vir ons, dat ons dit sal doen as die beginpunt van ons roeping hier op aarde. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk. En Here, help ons om hierdie week iemand te kry om na U toe te lei, hulle te disipel, sodat hulle uiteindelik 'n impak kan maak vir U koninkryk hier op aarde. Here, help ons om die tyd uit te koop en nugter te wees. Laat ons bou waar U bou en nie ons eie ding bou nie. So bid ek vir elkeen wat kyk in Jesus naam. Amen.